Goeienaand julle. Welkom by vanaand se erediens. Kom ons begin dit op die regte manier en ons sluit die oë. Almagtige Hemelse God en Vader, dankie vir die wonderlike voorreg om weer hierdie diens te open met lofsang en aanbidding, liewe Heer. Ons vra dat dit ons harte sal voorberei vir die boodskap wat daarop sal volg. Amen. Van boven, dal met vervreemd.
neer. Schenk ons die hemelse volheid, schenk ons 'n oorvloed, o Heer. Strome van Sion, gee van die volheid ons weer. Reeds val die druppels gedurig, schenk ons die strome, o Heer. Strome van Sion van bowe, gee dit al voller, o Heer. Dorstig en biddende wag ons, word hier verheerlik, o Heer. Strome van Sion, gee van die volheid ons weer. Reeds val die druppels gedurig, schenk ons die strome, o Heer. Strome van Sion, gee van die volheid ons weer. Reeds val die druppels gedurig, schenk ons die strome, o Heer. Reeds val die druppels gedurig, schenk ons die strome, o Heer. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe van hom. Silwer en goud het ek nie, maar dit wat ek het gee ek nou aan jou. In die naam van Jesus Christus van Nazareth staan op en loop, en hy hardloop en huppel en prys die Heer. Hardloop en huppel en prys die Heer. In die naam van Jesus Christus van Nazareth staan op en loop, en hy hardloop en huppel en prys die Heer. Hardloop en huppel en prys die Heer. In die naam van Jesus Christus van Nazareth staan op en loop, in die naam van Jesus Christus van Nazareth staan op en loop. Bring lof van die Vader, verheerlik die Seun, verliefde genade, verlossing en steun, dat elkeen wat glo nie verlore mag gaan, maar ewig voor hom as verlosse kan staan. Loof die Heer, sing gelowiges saam. Loof die Heer,
verlossing is nabij, en die hemelse kleed sal jy dra. Wees getrou en maak hou jou klere rein, want die koms van die Here is nabij. Daar sal glorie wees in die hemel daarbo, en die heerlijke lig van sy aangesig. As my Jesus kom, halleluja, as my Jesus kom, halleluja. O my siel, wees bly, jou verlossing is nabij, en die hemelse kleed sal jy dra. Wees getrou en maak hou jou klere rein, want die koms van die Here is nabij. Daar sal glorie wees in die hemel daarbo, en die heerlijke lig van sy aangesig. As my Jesus kom, halleluja, as my Jesus kom, halleluja.
Hartlike goeienaand almal. Baie dankie en baie welkom hier vanaand. Elsa, ek wil net vir jou vra, dink jy nie hier kort iets by die orkes nie? Ek kon net dit nie maar vir jou noem. Ons is baie bly om vanaand so saam te kan wees en ek wil net noem dat ons het Woensdag aand 7 uur het ons dan nou ons Bybelstudie en Donderdag, moenie vergeet nie, is dit ons Hemelvaartdiens 7 uur die aand en dan Vrydagoggend 5 uur is dit ons manne biduur. Alles gebeur hier by die kerk. Volgende week is dit Sondag, is dit Moedersdag. Dan mag mans nie skoolgoed was nie. So en dan ek herinner my net almal daaraan en dan begin Pinkster ook. Asseblief en dan gaan ons met Pinkster aangaan tot en met volgende week Woensdag. 6 uur in die aande, as ek reg is, kan hulle begin die kinders om te eet, die kinders, en dan daarna gaan ons as volwassenes bietjie saam verkeer, koffie en tee en eet dingetjie. So almal is baie, baie welkom. Nou ja, vriende, en dan u kan die res van die afkondigings, kan u dan nou net daar op die blaadjie, kan u dit lees. Kom ons maak ons hart stil vir 'n oomblik. Here, soos die oog van die diensknegt gerig is op die hand van sy meester en die oog van die diensknegt gerig is op die hand van haar meesteres, Here, so is ons oë volkome gefokus op U, wat ons God en ons verlosser is. Amen. Kom ons gaan die kollekte opneem en dan terwyl ons hierdie lied lekker hartlik saam gaan sing. George Beverly Shea het dit geskryf nadat hulle vir hom gevra het 'n platemaatskappy by hulle te kom sing en toe het hy nou met hierdie lied geantwoord by een van Billy Graham se veldtogte wat hy gehou het. Assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Heir of salvation.
righteous of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, always at rest. I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, washed in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Kom ons maak die woord van die Here vanaand oop by Dr. Lukas, die 16de hoofstuk. En ons gaan 'n baie bekende gedeelte saam lees daar vanaf die 19de vers. Lukas hoofstuk 16. Kom ons bid net saam. Ons wonderlike Here, ons dankie opnuut vanaand dat ons U woord het en dankie dat ons vanaand dit kan oopmaak en dat ons ook vanaand na die troon van genade kan gaan. Ons dankie dat ons kan weet dat U wil ons leer belangrike skrifwaarhede. En ek wil kom bid, Here, dat U ore sal grawe om te hoor. En Here Jesus, dat die Gees van God deur elkeen van ons sal beweeg. Ook hulle wat luister deur die media, Here Jesus, dat U ook daar U wonderlike doel sal bereik. Seën ons vanaand en gee 'n blye versekering. Amen. Lukas 16 vers 19, bo aan die gedeelte staan daar die gelykenis van die ryk man en Lazarus. En daar was 'n ryk man en hy het purper en fyn linne gedra en elke dag vrolik en weelderig gelewe. En daar was 'n bedelaar met die naam van Lazarus wat vol swere voor sy poort gelê het. En hy het verlang om hom te versadig met die krummels wat van die ryk man se tafel val. Ja, selfs die honde het gekom en sy swere gelek. En toe die bedelaar sterf, is hy deur die engele weggedra na die boesem van Abraham. En die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. En toe hy in die doderyk sy oë ophef, terwyl hy in smarte was, sien hy Abraham en van ver af en Lazarus aan sy boesem. En hy roep en sê, Vader Abraham, wees my barmhartig en stuur Lazarus dat hy die punt van sy vinger in water kan insteek en my tong verkoel, want ek lyk smarte in hierdie vlam. Maar Abraham antwoord, kind, onthou dat jy jou goeie dinge in jou lewe ontvang het, en so ook Lazarus die slegte, en nou word hy getroos, maar jy ly smarte. En by dit alles is daar tussen ons en julle 'n groot kloof gevestig, sodat die wat hiervandaan wil oorgaan na julle nie kan nie, en die wat daar is nie na ons kan oorkom nie. En hy sê, ek bid u dan, Vader, om hom na my vader se huis te stuur, want ek het 5 broers, om hulle dringend te waarsku,
sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging kom nie. En toe sê Abraham vir hom, hulle het Moses en die profete, nee, dis die Ou Testament, die Bybel. Laat hulle na die luister. Maar hy antwoord, nee, Vader Abraham, maar as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle hul bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand ook uit die dode opstaan. Net tot daar. Ek praat met u oor hierdie tema vanaand, wat gebeur in die toekoms? Daar was 'n ou oomie gewees wat in die berge gebly het vir baie jare lank en hy het op 'n stadium het hy gesterf en die familie het gekom en wat hom nou nie eintlik wou geken het nie en hulle het ons nou gekom om te kom aas daar tussen die besittings. Hulle het dit alles kom deursoek. Hulle het sy bed gedeursoek en die tafel en onder die tafel en gekyk na die ou potjie en die keteltjie daar by die vuur en sy delwery gereedskap want hy was 'n delwer van goud gewees. En toe sien hulle maar hier's niks van belang nie. Hulle klim in hulle kar en hulle ry weg. En toe kom hulle 'n man teë wat op 'n donkie loop met 'n donkie loop altans en hy stop die familie toe en vra vir die familie, kan hy maar ook asseblief daar bietjie deur sy vriend se besittings kyk en vir hom neem wat hy graag wil hê. En sê ja, nee, asseblief gaan voort, vat sy jou enigiets. En so het hierdie vriend van hierdie oorledene by die huisie gekom en hy die tafel weggestoot en hy die planke opgetel en daar het hy al die goudstawe uitgehaal wat hierdie man gedelf het. En terwyl hy dit nou op sy ou donkie gelaai het, het hy so gestaan en kyk na die stofstreep van die familie se kar wat weggery het. En hy het so by homself gedink, ag, as julle hom nou maar net beter geken het, dan sou julle ook sy rykdomme van dit geweet het. Nou onthou net asseblief die storieetjie. Wat gebeur in die toekoms? Dis 'n vraag wat op baie mense se lippe is oor al die jare. Koerante skryf soms daaroor wanneer hulle sirkulasie so bietjie gedaal het. Dan kry hulle weer mense om reaksie te kry op hierdie vraag. Maar nou is daar sommige wat meen dat die Bybel niks te sê het oor die toekoms nie. En dis 'n groot fout. Want jy sien, mense besoek waarsêers en spiritualiste en al hierdie dinge en hulle vra oor die toekoms. Maar wat sê die Bybel? Kom ons leer 'n bietjie daar uit Lukas hoofstuk 16. Onthou wat ek gesê het daar by die opskrif van hierdie gedeelte staan daar die gelykenis van die ryk man en Lazarus. U kan met groot vrymoedigheid die gelykeniswoordjie doodkrap. Want hierdie is 'n ware verhaal. Hoe weet ons dit? Elke keer wanneer die Here Jesus 'n gelykenis vertel het, het hy nooit name gebruik nie. En sodoende hier gebruik hy in hierdie gelykenis of in hierdie ware verhaal 'n naam, 'n persoon wat bestaan het. En terwille van die familie het hy nou nie die ryk man se naam genoem nie. Maar in elk geval, Jesus vertel hierdie verhaal van hierdie ryk man met sy purperklere, fyn linne, met 'n weelderige lewe en aan die ander kant vertel hy van Lazarus en Lazarus beteken God is my hulp. Arm, hy het geloof in God en hy is siek. Lazarus sterf. Weet jy wat het hulle met hom gedoen? Miskien op die ashoop gegooi nie. Maar die woord sê die engel het hom weggedra. En toe sterf die ryk man ook. En vers 23 sê hy is begrawe. Nou wonder ek self by my, dit moes seker 'n geweldige swierige begrafnis gewees, met baie blomme en die beste kus en die beste sangers en daai tyd het hulle nog mense gehuur om te huil ook op 'n begrafnis en daar was seker baie wat gehuil het. Maar dis die einde van alles. Nee, dis slegs die begin van alles.
En daarom wil ons van hierdie vraag vra aan hierdie gedeelte in Lukas 16 wat ons gelees het, en ons soek sekerheid oor die toekoms. En ek doen dit met hierdie doel, dat elke persoon met sekerheid sal weet, wat in jou en my toekoms lê. Want dit gaan oor elkeen van ons se lewe kom. In die eerste plek, vra ons die vraag, ekskuus, is daar 'n ander lewe na hierdie lewe wat ons op aarde het? Die lewe op aarde, leer die skrif vir ons, is 70 jaar, en as jy sterk is, 80 jaar. En die vraag is weer eens, is daar lewe na hierdie dood? En mense rebelleer teen die gedagte, maar as jy sterf, dan is alles verby. Dis klaar met jou. Daar is 'n ander lewe, leer die skrif ons. Uit Lukas 16 uit leer ons hierdie twee liggame, vlees, wat daar was, wat op hierdie aarde agtergebly het in die graf, wat stof geraak het. Maar individueel was hierdie twee manne gewees, op verskillende plekke gewees. En wat vir ons wys dat na die dood is daar lewe. Lukas 16 vers 22 en 23, en toe die bedelaar sterf, is hy deur die engele weggedra na die boesem van Abraham, en die ryk man het ook gesterf en is begrawe, en toe hy in die doderyk sy oë ophef, terwyl hy in smarte was, sien hy Abraham van ver af en Lazarus aan sy boesem. En so weet ons ook dat Jesus na die dood geleef het. Is nog 'n bewys, 1 Petrus 3 vers 18, want Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei, die regverdige vir die onregverdiges, om ons tot God te bring. Hy wat wel gedood is na die vlees, maar lewend gemaak deur die Gees, en wie hy ook heen gegaan en gepreek het vir die geeste in die gevangenis. En dink ook aan die rower aan die kruis. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Verseker 'n ander lewe na die dood. En tragies is dit so, dat daar so baie mense vandag wat leef asof daar nie 'n lewe na die dood is nie. U weet seker, ek is 'n Land Rover vriend. En op baie van hierdie Land Rover Defenders staan daar mos, one life, live it. Dis sekerlik waar vir die lewe hier op aarde. Maar na die dood is die ewige tydperk waar jy en ek dit moet deurbring. En dus terwyl ons op aarde is, moet ons dink aan die lewe na die dood. Want daar is lewe na die dood. Ons kom by die tweede vraag uit. Wat gebeur na die dood? Die mens se bestemming na die dood word bepaal op aarde. Asseblief, as die kerkraad my nou verlof gee of 'n naweek afgee, dan sit ek in Lisel of ons lê in die bed en dan sê ons, wat gaan ons met hierdie naweek afdoen? Ons beplan die naweek af binne in ons huis. En daar, wanneer die tyd aanbreek, dan gaan ons na die plek toe wat ons beplan het. Maar ons het die beplanning by die huis gedoen. En sodoende die mense bestemming na die dood word op aarde bepaal. Johannes 3 vers 3, die bekende een wat u ken, voorwaar ek sê vir jou, as jy nie weergebore word, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Psalm 51 vers 7 sê ek is ongeregtigheid is ek gebore, en sonde het my moeder my ontvang. Romeine 6 vers 23, van die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus, Jesus ons Here. En dit sê ek vir u sodat u weet, ek weet u weet dit, ons is in sonde gebore en ons moet hier op aarde, moet ons weergebore word om hemel toe te kan gaan. En nou sien ons daar is hierdie twee plekke. Vir die regverdige, vir die persoon wat wedergebore is dit die paradys. En vir die persoon wat in sy sonde sterwe, is dit die doderyk. Oud-testamenties is die binnekant van die aarde, die doderyk, sowel as die paradys gewees, met 'n geweldige groot skeidingskloof tussen die twee. Hulle kon nie na mekaar toe gaan nie, maar hulle kon mekaar sien en hulle kon met mekaar praat.
En toe die Here Jesus opgevaar het na die hemel toe, sê Efesiërs 4 vers 9, maar hy het opgevaar, wat beteken dit anders, dat hy ook eers neergedaal het in die onderste dele van die aarde. Dit wys hy was daar waar die paradys was, in die binnekant van die aarde. En Efesiërs 4 vers 9 wys ook verder vir ons, dat hy het toe die gevangenis geneem, om saam met hom te wees. So, die paradys is nou waar Jesus is. En die doderyk is nou in die binnekant van die aarde. Indien jy en ek sterf, sal ons elkeen ook na een van hierdie plekke gaan. Ek sê weer, jou bestemming word op aarde bepaal deur jouself. Dus is wedergeboorte so belangrik. As ek wil hemel toe gaan, moet ek weer gebore wees. As so baie mense wat so staat maak op hulle Bybel lees en bid, kerk toe gaan, en ja, ek weet van Jesus, en ek leer baie van Jesus, maar nog nooit weergebore is nie. Daarom is dit so belangrik. En dit is wat na die dood gebeur. En die keuse waarna toe jy wil gaan, na die paradyskant of na die doderykant, moet jy kies hier op aarde. Die derde vraag. Is die mens by sy bewussyn in die lewe na die dood? In Lukas 16, vers 19 tot 31, is dit baie duidelik dat daar bewus is van 'n ander lewe. Nie een slaap nie, so sommige dit beweer. Nee, as ons dood is, ons is in die graf, ons slaap. Jy slaap nie, jy's wakker. Die ryk man is bewus. Van wat? Van sy pyn, van sy smarte, van sy dors wat hy het. En Lazarus is bewus van sy vrede, van sy vreugde wat hy beleef. Ja, die liggame is in die graf om stof te word, maar die siel en die gees wat jy kan onderskei, maar nooit kan skei van mekaar nie, is bewus van 'n ander lewe. Indien dit vir hulle die werklikheid is, hoekom sal jy dit wil mis? Dit is bestem vir alle mense op aarde. Onthou, jy is by jou bewussyn na die dood. Die volgende vraag dan is, sal mense mekaar ken na die dood? Die ryk man, weet ons, het ons gelees, het dadelik vir Lazarus geken, en ook vir Abraham. Nou as ons teruggaan na Matteus 17 toe vers 1 tot en met vers 4, waar die Here Jesus op die berg is saam met sy 3 disippels, en daar het die verheerliking van Jesus plaasgevind in die teenwoordigheid van Moses en Elia, en ons weet Moses en Elia het honderde jare gelewe voor Petrus, Jakobus en Johannes. Maar tog ken die disippels hulle dadelik. Petrus wil sommer 3 hutte hierso bou. En dus is dit duidelik dat ons mekaar sal ken. Mense sal in die doderyk daardie een ken wat hom vermoor het as hulle nie tot bekering gekom het nie. Hulle sal daardie mense ken wat hulle belieg het van kansels af, wat van hulle afgesteel het, waarmee hulle gehoreer het, en wat saam met jou in die kerk gesit het en wat saam met jou nie die Here aangeneem het as verlosser en saligmaker. Jy gaan hulle ken. In die paradys sal jy ook die mense ken wat jou gehelp het om na Jesus te kom, sodat jy weer gebore kan word. Jy gaan saam met jou, daai mense wat saam met jou gebid het by die kerk, jy gaan hulle ken, saam met jou in die kerk was en vir die evangelie gestry het en dit verkondig het, jy gaan hulle ken. Ons sal mekaar ken na die dood in die hiernamaals. As jou ouers en familie in die hemel is, gaan jy hulle ken. Dit was my pa, dit was my ma, dit was my familie, dit was my vriende gewees, en ja, ek was met hierdie een getroud, maar ons het nie meer 'n verhouding met mekaar. Maar ek gaan weet, dit was my man en dit was my vrou op aarde gewees. Maar daar sal nie familieverhouding meer wees nie. Nou gaan ons verder. Wat van 'n tweede kans om tot bekering te kom na die dood? Daar is so baie mense wat meen dat hulle deur die genade van God en die feit dat God liefde is, 'n tweede kans sal kry
om hemel toe te kan gaan na die dood. God is mos liefde. God is mos barmhartig. En wat leer ons uit Lukas 16? Ons sien hierso, wanneer ons die ryk man se lewe bestudeer, dat hierdie man soek nie saligheid nie. Hierdie man soek nie bekering vir homself nie. Hierdie man vra nie genade vir homself nie. Hierdie ryk man vra bekering vir sy familie. Hy bid dit. In Lukas 16, en laat ek dit net weer vir u lees, vers 27 en 28. Ek bid u dan, Vader, om hom na my vader se huis te stuur, want ek het 5 broers om hulle dringend te waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging kom nie. Spreuke 11 vers 7, by die dood van 'n goddelose mens gaan sy hoop tot niet en die verwagting van die roekelose het vergaan. 1 Petrus 1 vers 3, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, want aan sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus uit die dode, sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan verkry, wat in die hemele bewaar is vir ons. Ek sê weer, vriende, wedergeboorte, bekering, redding, watter terme jy ook al wil gebruik, is hier op aarde waar dit gebeur. Nooit, maar nooit gaan jy weer 'n kans kry om nadat jy gesterf het, om weer tot bekering te kom, om in die hemel te kom nie. En wat erg is, dat mense glo dat God se barmhartigheid sal daar wees. Hy sal na 2, 3, 4 miljoen jaar sal hy sê, ag, okay, julle het nou genoeg pyn gehad, kom maar bietjie hemel toe gaan sit daar agter. Nee, dis vir ewig in 'n verdoemenis. Dis nie soos die Romeinse kerk leer, jy gaan nou in die vage vuur in, as jy dood is, en hoe meer hierdie gemeente vir jou bid, hoe gouer kom jy uit die vage vuur uit, dan gaan jy hemel toe. Ons kry nie sulke dinge binne in die woord van die Here nie. Daar bestaan nie so iets nie. As jy sterf, is jy dadelik of in die paradys as jy weergebore is, en as jy nie is nie, in die doderyk. Baie mense vandag dobbel met hulle lewe. Baie. Met baie gedagtes. En baie mense glo, hulle sal weer 'n kans kry. Hulle het hoop om weer 'n geleentheid te kry. Ag, het ek nie al gehoor nie. Ek sal op my sterfbed my saak met God regmaak. Gaan jy 'n sterfbed hê? Gaan jy nie in 'n motorongeluk onmiddellik sterf nie. So daar's sulke simpel, as ek dit so mag uitdruk, redenasies. En weet vandag, geen tweede kans na die dood nie. As jy wil hemel toe kan, moet jy jou keuse hier maak op aarde. En seker maak, jy's weergebore. 'n tweede laaste enetjie. Kan die dooies met ons op aarde kommunikeer? Dooies kan nie met ons op aarde kommunikeer nie. Indien dit so was, sou die ryk man self na sy broers toe gegaan het om hulle te gaan waarsku. Jou familie wat al reeds dood is, sal by jou kom roep het om jou te bekeer. Het sy of hulle in die hemel of in die voorpoorte van die hel is. Hulle sal by jou kom pleit het. Hulle sal, wil nou nie die woord gebruik nie, maar hulle sal by jou kom spook het. Dat jy kan seker maak dat jy kind van die Here is. Nou kom die vraag, wat van spooke? Daar bestaan nie so 'n ding soos 'n spook nie. Daar is nie spooke nie. Wat gebeur dan in spiritisme? Wat gebeur dan met hierdie glasie wat mense speel? En ek hoor die kinders speel nou Charlie, wat hulle deesdae speel. Dis demone wat manifesteer, voorgee dat hulle die oorledene is. So word baie mense verlei tot 'n sondige toestand. Die dode weet nie wat op hierdie aarde aangaan nie. Hulle is van geen ding bewus nie. Dit kan wees, ekskuus, dat sê nou maar Christof gaan nou sterf, ek is by sy sterfbed. Dan kan ek vir hom sê, hoorie Christof, as jy by my pa kom, sê net vir hom, ek is op pad, ek is besig om die Here te dien. Ek kan 'n boodskap oordra, maar hulle weet nie wat op aarde aangaan nie. Hulle ken ook nie die toekoms nie. Dis net God wat die toekoms ken.
En so probeer die Satan alles in sy vermoë doen om mense te mislei. Dis nie, vriende, soos wat 'n mens op die televisie sien, waar as jy doodgaan, dan word jy 'n sterretjie en jy kyk af op hierdie ene nie. En hulle sê hy's altyd naby my. My pa is altyd naby my. En ek het rugby gespeel en ek het gevoel my pa was hier by my gewees. Dis chol. Dis nonsens. Daar bestaan nie so iets nie. So, wees verseker, die dode kan nie met ons kommunikeer hier op aarde nie. Laastens, kan 'n engel of 'n opgestane persoon uit die graf nie help nie. Ek het so gepreek eendag en 'n ouderling kom na my toe en hy sê vir my, Dominee, ek is seker as hier 'n engel in hierdie gemeente verskyn, sal almal tot bekering kom. Ek sê vir hom, dit gaan nie gebeur nie, want die Bybel sê so. 'n Engel met 'n wit kleed en met 'n rein, sagte stem, al verskyn hy vanaand hier, sal mense hulle nie bekeer nie. Want God is beslissend deur die mond van Abraham. Wat sê hy in vers 29 en 30 en 31? Vir hulle het Moses en die profete, Moses van Genesis tot Deuteronomium en dan die res van die Ou Testament. Nee, Vader Abraham, maar as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle bekeer. Abraham sê, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand ook uit die dode opstaan. O vriende, Hebreërs 1 vers 1 is 'n baie duidelike teksvers. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. Wie is die Seun? Die woord van die Here. Dis die Seun. Die woord van God moet geëer word. Ek moet die geloof hê om dit te kan hoor en te kan aanvaar. En die woord is verhewe. Die woord van God is al wat ons nodig het. Daarom skryf Johannes in die begin, 1 vers 1 en 1 vers 14. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Nou, hier kom die verduideliking. Vers 14. En die woord het vlees geword, en het onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid, soos van 'n eniggeborene, wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Hoe kom mens tot die geloof? Romeine 10 vers 17 wat ons vanmôre ook aangehaal het. Die geloof is uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. Dus die prediking in die tyd wat ons lewe of geleef het, mense wat daar in die Ou Testament was, die prediking is belangrik. God het dit so bepaal en dit sal so wees en jy en ek gaan dit nie verander nie. Die getuienisse van kinders van God is belangrik. Mense moet die woord hoor en tot bekering kom. Geen ander manier nie. Jy sal nie op 'n ander manier by die hemel uitkom nie. Jy moet die woord aanvaar en doen wat God van jou verwag. Let op na die ryk man. Hy ontwaak tot 'n ewige werklikheid. Te laat. Hy besef sy eie gevaar. Te laat. Hy bid. Te laat. Hy wil sendingwerk doen. Hy wil siele wen. Te laat. Te laat. Hy is bekommerd oor sy familie. Te laat. Jy ken nou die antwoorde oor die toekoms. Wat belangrik is, jy ken ook vanaand jou geestelike toestand. Vanaand gee God jou nog 'n kans om weer gebore te word. Nou is die tyd, sê die woord, om te bekeer na die Here toe. Bekeer beteken 'n 180 grade omdraai. Jy is besig om op 'n pad om die sonde te dien. God oortuig jou, jy draai om met jou rug na die sonde en jy stap na Jesus toe en jy dien hom. Onthou jy die verhaaltjie in die begin?
Die ou man het gesterf en net sy vriend het geweet van die goud. Die Here Jesus stel in jou belang. Hy is jou vriend en hy wil jou help en hy wil die goud wat in jou is, wil hy na vore laat kom. En ek wil jou uitnooi, moenie uitstel nie. Vlug na God toe, wat nou nog genadig en lankmoedig is in hierdie tyd waarin ons lewe. Die oplossing vir jou benoudheid is die Here Jesus Christus. Hebreërs 2 vers 1, daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdrywe nie. Hoe sal ons ontvlug as ons so groot saligheid veronagsaam, wat nadat dit eers deur die Here verkondig is, aan ons bevestig is deur die wat dit gehoor het? Hoe gaan jy ontvlug vanuit die doderyk uit? Jy kan nie. Daar is nie 'n agterdeur by die doderyk nie. Inteendeel, daar's geen deur. Daar's net 'n poort wat in mense ingestop word wat nie die Here Jesus aanvaar nie. Kom vanaand. Die Here wag vir jou. Hy wil nie hê dat jy in die plek van smart en pyn beland nie. Onthou, dis God se plek. Die hel is deur God daar gestel. Jy gaan nie saam met Satan om die vuurtjie sit en dit stook en lekker grappies vertel en in jou sonde lewe nie. Dis God se plek. Die hel is nie 'n utopia van sonde nie. Dis 'n plek van smart en pyn. En die ryk man het dit vir ons gesê deur die woorde van die Here Jesus. Hoe lyk dit? Is jou saak met God reg? Is jy 100% seker? En God kan jou was met sy bloed, deur en deur en deur, sodat as jy sterf, gaan jy in die heerlikheid van die Here in. Hierdie week was ons by die ringsvergadering, en toe het iemand daar van my vertel van Dominee Toby Botma, miskien ken baie van u hom. Hy het op sy siekbed gelê, en hy het die 3 verpleegsters wat hom versorg het hy geroep, en hulle hande gevat, en vir hulle gebid. Die Here gedank vir hulle gesindheid, hulle alles, wat hulle vir hom gedoen het. En toe hy heeltemal klaar gebid het, toe, net voordat hy amen sê, toe haal hy diep asem, en hy blaas het uit. Met vrede het hy die ewigheid ingegaan. Kan met jou ook gebeur. Is jy gereed? Kom ons maak ons hart stil. Here, ons buig voor u vanaand, en ons dankie dat ons u kan vertrou, om hierdie woord te gebruik, om in 'n hart te werk, wat nie die sekerheid het van saligheid nie. Wat bevrees raak, wanneer oor die dood gepraat word. Wat bevrees raak, omdat hulle nog nie gereed is met u nie. En Here, ek bid vir 'n man en 'n vrou, om in hierdie aand uitgedryf te word deur u self, en dat hulle God sal soek, en sal vind. En dankie Here, dat u woord daarvoor sal gebruik. Kom seën vir ons verder. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons gaan afsluit met die lied wat daar is. Kom tot die Heer met al u verdriet. Kom ons staan, sing ons, ek dink is die eerste en die derde vers lekker hartlik saam. Heerlijk, heerlijk zal die vreugde doen.
duisterheid spreek tot U en tot my. Kom tot my sondagschool. Heerlik, heerlik sal die vreugde doen. Hier nog klink wat vrygekoop is voor. As ons vergader rondom die troon, daar waar God sy engele staan. Heerlik, heerlik sal die vreugde doen. Hier nog klink wat vrygekoop is voor. As ons vergader rondom die troon, daar waar God sy engele staan. As jy geestelike hulp nodig het, asseblief op die afkondigingsblaadjie is my nommer as jy dit nie het nie, bel my asseblief. Ek sal enige tyd, sal ek graag vir u wil help, dat u sekerheid kry. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die wonderlike, opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met u. Amen. Baie geseënde